Cheat nou vandag, want ek weet nie, ons gewone handklitser het gedisappear. Dit moet nie gebeur het nie. Spring hy sommer uit. Dit moes nie gebeur het nie. Hallo? Goeie fucking môre. Wat sê jy? Stil. Right. Lekker hier op 'n vroeë oggend, middagdag met Boeties Miller, aka the Chili King Master. Oh my goodness. Ons gaan begin met ons begin vandag andersom. In stede van 'n starter te doen, gaan ons doen met die dessert begin, soos daai Mad Hatters. Hulle begin altyd met die starter eerste. Maar ons gaan nie eerste eet nie. Dis hulle die eerste. Ah, Ja, ons gaan dit eers maak, want dit is soos PT en hy moet rus. So ja, ons het begin, ons het ons ingredients, melk, suiker, eiers, 'n koppie, dit lyk nice, is dit 250 ml, nie worry nie. En ons het hierdie is ons dalk is dit met dalk nie glo nie. En ons het cake flour, ons het maizena, cinnamon, vanilla essence, margarine en dan het ons butter crunchy cookies. Baie mense gebruik tennis biscuits, maar ons het Chili King, so ons is 'n bietjie anderste. Ons gaan 'n klein bietjie chili flakes boor gooi. Dis sien, dit is 'n chili melk tart. Oh ja. It's gonna be interesting. Okay, so kom ons begin eers. Mens moet altyd eers die koekmeel sif. So as jy nou 'n eetlepel gebruik, so 'n kwart kop, kwart koppie is 'n eetlepel of 'n regte chef eetlepel, kan jy maar sê. Moet altyd reguit af. Moet eintlik 'n mes of iets gebruik. Dan sê en ons gaan dit sif. Rede is dit aan die klont te maak nie. 1, nommer 2. Nou is die belangrike ene maizena. So moet nie te veel maizena op moet gooi nie. Dit affekteer die smaak verskil. Die koekmeel is basies daar om dik te maak en maizena is ook om dik te maak, maar hy gee hom ook sodat ons 'n bietjie van 'n smaak in die melktert. Jy sien, jy kan hom nog 'n keer sif as jy wil. Maar hy is fyn genoeg vir my. So jy kan dunner sif ook. Alright. Hier het ons nou klaar spruitkoek en ons het gemargarine. Smeer hom mooi aan die kante oral as jy hom uithaal dat hy mooi kan uitskep. So baie mense gebruik tennis biscuits. Ek gebruik soos ander koekies. So wat jy doen is jy pak hom nou mooi. Weet jy, so as hy daar aan die kante breek hom in die helfte. So hy is nou baie soos jou base wat jy nou gewoonlik met 'n gewone melktert sal jy nou die koekies crush en die hele storie smelt te margarine of vat dit jou 35 jaar terwyl jy klaar is, dan is dit 'n lang storie. En ja, in die ou dae met die ou chefs, so goed in Engeland het hulle basies met silwer, toe was nou nie plastiek goed gewees nie. Het hulle alles met silwer gedoen en so onthou so silwer en houtlepels en dan as jy soos 'n koper ding bring, dan is dit, ja, maar nie dit doen nie. Want dit is affekteer die smaak. Hulle sê want dit is amper soos holy, maar dit is nie holy nie. En hulle vat die silwer en dit, hulle sê dit maak dit goed beter smaak, which is nou not true. Ons weet nie van daai tyd se silwer afgekom het nie, maar dit is die ding. Hulle het geglo silwer maak die kos beter proe as jy melk daarin gooi of eiers of wat ook al jy gedoen het. Hier is dus net om 100% seker te maak die melk brand nie. Want as jou melk brand, dan gaan dit obviously lekker wees en dan moet jy alles oordoen. My ma het altyd gesê as jy melk insit, dan brand dit nie of hy borrel nie oor nie. Sodra jy jou rug draai of nie vir kyk, dan borrel hy. Dit is maar gewoon 'n Murphy's Law. So hierdie resep is eintlik van my ma se kant. Sy het dit altyd gemaak. Maar ek het nou obviously 'n bietjie to a twist. Ek gooi gewoonlik 'n klein bietjie, ek weet dis nou met die oog, so my nou nie skiet nie, maar dit is hoe ek is maar gewoond daaraan om met die oog te judge. Ek was 'n barman gewees vir seker ek dink 5 jaar. So ek weet om te speed pour. So daar is 'n koppie. Dit is nou net beter maak proe oor dit silwer is. Ek gooi altyd 'n klein bietjie ekstra by, soos 'n kwart. Die resep, dit is nie soos koekbak nie. Jy gooi 'n klein bietjie ekstra by want hy evaporate. Maar as jy die resepteboek volg en sê jy mag nie dit doen nie. Maar Maar moenie moenie. worry, ons sal fyn wees. Daar's hy. Daar's hy. Elektries, outomaties. Laat ons net gou jou lewe reg klits. Alright, so wat ek gedoen is hierso, jy bou 'n damwalletjie om jou en jy gaan jou eie dam basies maak met die eiers. So moenie die eiers voor die tyd ingooi nie. Jy moet seker wees jy's reg vir hierdie konkoksie hier binne. En nou moet jy self 'n judge wees. Ek het 'n gasstoof, jy het dalk 'n electric stove by die huis. Dit gaan anders te wees vir jou as vir my op 'n gasstoof. So ek moet roer. So terwyl hy's nou mooi gesmelt. Put him on. Nou gaan ek die eiertjies doen. Okay, so ek nou die twee derde. Jumbo eggs. So hier is obviously super vinnig. Boom. Moenie dit te lank klits hier in nie. Nou gaan ons die damwal opvul. Nou wat ek doen in hierdie geval, sien jy, daar's skep ek so 'n bietjie. Boom. Kom maar in. Sien, dis hoekom altyd daar is 'n bietjie ekstra uit. So hier is die smoothness wat ons gesoek het. Obviously met die Maizena. Alright, hier kom hy so as jy begin soos dit borrel, dan moet jy hom nou op 'n lae te sit. Boom. Want hy borrel nou, dis wat ons wou gehad het. So 'n bietjie tyd, maar hierdie vat nie so lank soos jy 'n koek bak nie, jy weet. Dis vinniger. As dit tert is makliker as koeke. Partykeer lekkerder. Right, so nou gooi ons hom hier in. It was at this very moment that he realized he fucked up. Ja, stir hom so vinnig verby. Hier gaan my nou skiet. Okay. Gooi dit die meeste van die ander, gooi dit hier in. Ons is nou weer terug. Ons het net 'n bietjie technical difficulties gehad. Ja, Melkalytics. Ja, Melkalytics. Ag, hoor dit lyk. Fantasties. So sê, moenie die fout maak wat ek nou gemaak het nie. At least kan julle sien ons doen niks, what do you call it? Ons plan niks nie, ons doen dit live. Soos jy sê, ons het 'n fout gemaak. Ek het instede van dat ek die mixer van die oond na die bak te gooi, het ek eers die eiers na die meel soontoe gegooi en dit is wat dan klaar nou goed maak, maar ons het gefiks, waka waka, en nou is ons hierso. Maar het 'n lekker reuk. Sien? Of course. Nee, ek ons vir julle smell note stuur in stede van 'n voice note. So nou begin hy ewen dikker raak. Alright. Alright. So moenie worry, hy sal die hier en daar sal dalk soos 'n klankie maak, maar is nou oor het ons daai reverse move gedoen het. Okay, nou Nou is 3 vanilla essence. Letterlik. Hierso moet jy nou nie te veel van hoor, want dan gaan dit kak, bro. Want vanilla essence, jy vanilla pods het, gereël met die koekmeel. Vat ek vanilla pods en ek sit hulle in die koekmeel vir so 2 dae. En dan doen jy, dan proe die koekmeel self net soos vanilla. So dis baie lekker. Gooi so 'n kwart koekie by. So nou is hy, nou gaan hom ewe nog smoother maak en hy gaan hom nou nog 'n lekker sitter. Kyk, ons gaan nou chillies bysit of 'n bietjie flakes boor om flake, net om hom letterlik net 'n hint of chili te gee. Ons gaan nou nie sê wat se chillies nie. Want dis ons geheim. Ja, dis ons chillies. Ja. Al wat die kykers moet weet is, ons sit ons hotness daarby, dis al. Ja. Alright. Nou sy is nou amper reg. So nou kan jy 'n bietjie roer, haar het hom gevou het. Oor nou, obviously oor ons flop eskapade. Maar die ding is, dit is nie 'n gewone tert nie, soos jy sê het. Ja, so gewoon 'n bietjie dikker wees, maar soos jy sê, so jy gaan nou basies dit hier is nie soos jy sê, dis nie eintlik 'n melktert as such nie, want hy dis soos 'n, hoe kan ek sê? 'n cookie tart. 'n crunch tart. The Chili King Crunch Tart. So hierdie gaan nou mooi, dis hoe jy sê as jy uitskep met 'n dun laagie hê en dan gaan jy hom so kan hap. So 'n klein bietjie, nie baie nie. Nie almal lekker meel nie. Alright. Hier is nou 'n mooi mixer van verskillende chilies. Ek weet nie hoe ek ooit in die kameras na my gesig nie. Want dit lyk asof hy ver is. Nee. So dit is amper soos kaneelsuiker, maar dit is chili suiker. Chili flakes en suiker. Chili powder, of sê wat al die chili powders wat in is nie. So jy moet nie te veel op gaan antwoord, jy moet nie te erg, dit moet regtig net is mos soos chili chocolate amper, kan jy maar sê. En obviously dan sit vir jou 'n lekker chili vir garnish op. Ek het 'n lekker deksel of 'n move vir hierdie ouetjie. Ek weet nie of julle vir my 'n low five gee daar nie. Ja. Dis 'n klaar is, ek druk hom net die handjie, trek die handjie op. Dan net 'n In die bietjie lug en dan seël ek hom nou mooi. Nou as hy wag dat hy bietjie afkoel en dan gaan ek hom yskas toe vat. Daar is hy. Ons sien julle buite. Ja. Now stay tuned for the bloops. Hierdie is een van daai terte wat nie te veel vleis op het nie. O, jessie. Daar kry ons sommer 'n smak. Die tert is skaam. Sy klap toe. Dit is baie warm vandag, hoor. En is warm hier by die stoof. Ja. Maar dis omdat jy so warm is met jou das. Ek sê, das met klas. Wow. Hallo, boeties. Hallo. Ja, ons lees ons. Jy lyk om te tos op jou foon. Hoe die fuck het jy 'n pink tas aan? En dis cool. Wel, is cool. Terwyl jy nou vir my roer wat? Dis jy kan multitask, hè? Wie is die man kan nie multitask? Mag ek vloek op hierdie video? Go for it. Ah, sorry man, dit was Ek vloek baie. Was al 'n bietjie spice vir my. Gooi kom. So die geheim is dat ek nou 'n fout gemaak het. Jy moet net as hy hier klaar is, gooi jy hom nou hier in die bak, dan roer jy hom stadig en dan gooi hom terug in. But it happens. You make mistakes.